Môre almal. Dis my regtig lekker om ver oggend 'n stukkie met julle te kan deel. Ek hoop dit gaan baie goed met julle almal. Ek wil graag praat vandag oor luister. 'n Slim wysbegeerte het een keer gesê, "Listen to your life. All moments are key moments." Kom ons wees 'n bietjie eerlik met onsself. Wanneer laas het ons net gesit en luister na iemand met wie jy kommunikeer? Net vir hulle tyd gegee om hulle ding te sê, dat jy regtig konsentreer wat hulle sê, dat jy luister wat hulle sê. Sonder distractions, sonder radio en TV en selfone. Net luister. Geen wonder dat dit soms moeilik is om te luister wat God sê nie. Ek wil vir julle graag in Habakuk 1 net vinnig lees. Habakuk se klag. Here, hoe lank moet ek nog roep om hulp? U luister nie na my nie. Geweld roep ek baie hard, maar u kom my nie te hulp nie. Waarom laat u my die onreg en die ellende om my sien? Waar ek ook al kyk, sien ek net vernietiging en geweld. Ek is omring deur mense wat daarvan hou om te strei en te beklei. Die wet het sy krag verloor en is onbruikbaar. Reg sevier ook nie in die howe nie. Daar is baie meer goddelose mense as die wat reg doen. Habakuk gaan met vrymoedigheid na God toe en vra vir hom al die moeilike vrae wat in sy hart is. Hy vra vir God, hoekom is daar so groot gaping tussen waar hy glo en wat hy, hoe hy lewe en wat hy daar buite sien? Dit is baie moeilik om iemand lief te hê, selfs jou skepper, as jy grudges in jou hart hou en jou werklike gevoelens onderdruk. Habakuk was obviously baie lief vir God, maar het steeds die vrymoedigheid gehad om na hom toe te gaan en vir hom eerlik te vra, wat gaan hier aan, Here? Hoekom gebeur dit? Maar nadat die profeet dit gevra het, het hy ook geweet, nou moet hy stil raak, nou moet hy gaan wag op God se antwoord. Luister, Habakuk 2. Ek gaan in my uitkyktoring staan, my plek inneem op my wagpos in die muur. Ek wag om te sien wat die Here vir my gaan sê, wat sy antwoord op my klagte sal wees. Dit is belangrik vir ons om stil te word en te wag wat God vir ons wil sê. Dis die rede hoekom ons nie altyd hoor wat God vir ons wil sê nie, want ons gee hom nie kans nie. Die skrywer van Psalm 46 vers 10 sê, "Be still and know that I am God." Let wel, hy sê nie, "Be busy and know that I am God," nie. Nee, be still and listen. Hoe luister ons na God? Jy kan jou woord oopmaak en God sal deur sy gees die waarheid na jou lewe toe bring. God spreek ook met jou deur die omstandighede, deur mense. Hy gee vir jou bonatuurlike wysheid uit die hemel uit. As jy aan hom behoort, spandeer tyd saam met hom. Maak jouself stil voor hom en jy sal leer om sy stem te hoor. Here, ek is gereed om te luister. Wat is die plan met hierdie epidemie, Here? Met hierdie omstandighede in ons wêreld en ons lewe? Here, ek is bereid om te luister na u woord. Ek wag, Here. Ek wag op u antwoord. Dankie vir u genade, Here. Ek bid dit in Jesus naam.